I ask you to stay, comfort my worries through the night until day. In the darkness, Lord Jesus, I am the devil's prey. So I beg of you, please just stay, stay. In the morning, my Lord, try as I may, I still need your mercy, I still need your grace. So if you don't mind. Hallo julle, vandag is dit Goeie Vrydag. Op hierdie dag word die Here Jesus gekruisig. Ek wil baie graag dan net terwyl ons altyd voorberei vir hierdie dag, baie kerke gaan bymekaar kom om die Here saam te dien. Dis eintlik 'n hoogtepunt in die Christelike kalender. Die Kersfeesviering het eers heel wat later gekom in die geskiedenis van die kerk. Maar die kruisiging van die Here Jesus was altyd belangrik geweest vir die Nuwe Testament kerk, veral toe hulle gevorm is en begin het. Ek wil baie graag, as ons dink aan die kruisiging van Jesus, net vir 'n oombliekie teruggaan en net gesels oor Getsemane. Verlede Sondag so 'n bietjie gepraat daaroor, maar ek wil graag dit net gou net vasvat vir vandag, wat vir my so belangrik is, om te sien wie Jesus is en hoe hy dit beleef het, toe hy homself gereed gemaak het, natuurlik ook vir die kruisiging. Dit is interessant, dat hy weet wat voor lê. En een van die dinge is, hy sonder hom af. Getsemane gaan sonder hom af, 'n baie spesiale plek waar die disippels gereeld bymekaar gekom het. En ons lees daarvan in Lukas 22 van vers 41 en so 'n paar verse vir julle lees. Hy het hom toe van hulle af afgesonder omtrent so ver as 'n mens 'n klip kan gooi. Daartoe gekniel en gebid. Vader, as u wil, neem tog die lydingsweke van my af weg. Laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. So mooi as ons sê dat die wil van die Here moet geskied soos in die hemel, so ook op die aarde, die gebed wat hy vir ons geleer het. Vers 41, en 'n engel uit die hemel het aan hom verskyn en hom versterk. En het in doodsangs geraak en nog ernstiger gebid. Sy sweet het soos bloeddruppels geword wat op die grond val. Daardie spesiale ondervinding is vir my so uniek, as ons daaraan dink dat hy sê, Vader, dat hy tog die lydingsbeker sal wegneem. Die beker wat die oordeel is, wat op die mense kom, sê Jesus, ek sal die verantwoordelikheid neem daarvoor. Baie keer soos wanneer ons nagmaal broodjie neem, en van die kelkies neem, dan sê ons het ook 'n aandeel in die dood van die Here Jesus Christus. Neem maar die lydingsbeker en hy sê, ek aanvaar hierdie uitdaging. Maar hy sê, laat u wil geskied. So teenoorgestelde wat Adam en Eva wou gehad het, toe hulle van die vrug gaan eet het, wil hulle self hulle eie dinge doen, en teen die wil van God inreageer, en dan ongehoorsaam is. Kom Jesus en hy draai dit om. Hy sê, laat u wil geskied. Hy kom wys vir ons hoe dat ons nuwe volgelinge word, hierdie Adam wat binne in ons is, sê nou, Here, laat u wil geskied. En dan baie spesiaal, so mooi, die gedagte, engel het hom kom versterk. Het wel, die engel neem nie die smart weg nie. Die engel gee nie vir hom 'n nuwe pad nie, die engel kom versterk hom. Baie keer gebeur daar dinge met ons, waar ons sê, Here, kom versterk ons net, moenie dit verander nie, maar kom versterk vir ons, want ons weet, Here, u wil is vir ons belangrik, en dat alles ten goeie meewerk vir die wat u lief het, en ons vertrou u dan daarvoor. En dan ook, lyk dit vir my, toe hy daardie toewyding maak, toe raak dit baie ernstiger. So erg dat toe hy gebid het, dit gelyk asof die sweet soos bloeddruppels op die grond val, soos die angs hom aangegryp het, wat hy namens ons kom doen. Ek is so dankbaar, die Here Jesus stel vir ons 'n voorbeeld om te sê, Here, laat u wil geskied. En dit is wat ons doen saam met hom, wanneer ons dink aan die kruisiging, wat die toppunt was van sy totale gehoorsaamheid aan die Here, waar hy 'n mens geword het, en het 'n slaaf geword, 'n dienaar saam met ons, en hy neem hierdie op hom, sodat ons vry kan wees, en ons eer hom daarvoor. Kom ons bid net saam. Here, ons dankie vir dit wat u vir ons gedoen het, en dat ons in ons eie taal het vandag kan lees ook, en saam kan deel in die ondervinding van u kruisiging. Ons is so dankbaar, Here, dat u die pad vir ons geloop het, dat ons vry kan wees. Dankie dat u ons kon leer van die wil van die Vader. En saam, wanneer ons so saam bid, sê ons, Here, ons gee onsself vir u, en sê, Here, ook, laat u wil geskied in ons lewens.
Ons dank U, Here, dat U ons kon vertroos, ons kon versterk in midde van al die uitdagings in ons lewens. En ons nie bang hoef te word oor die dikwels dat ons oorval word met angs en benoudheid nie. Want ons weet, Here, ons sal weer opstaan en ons eer U vir die genade. Saam sê ons vanmôre, Here, laat U wil ook in ons lewens geskied. En ons doen gerus, ons graag, Here, wat U van ons verlang, as ons laag buig vandag om U al die eer te gee. Amen. Een van die grootste uitdagings wat ons het, is om die wil van die Here in ons lewens te erken en oor te gee. En te sê, Here, ons verstaan nie hierdie dinge wat met ons gebeur, en ons kry dit dikwels baie swaar. En om te buig en te sê, Here, laat U wil geskied, en saam met die Here Jesus te bid, totaal onsself aan God oor te gee en te sê, Here, U is vir ons Vader, U het ons lief, en ons is so dankbaar daaroor. Mag die Here vir julle seën op hierdie dag van die herdenking van die kruisiging van die Here Jesus Christus, en saam met ons deur hierdie naweek, wanneer ons maandag die Here eer vir die opstanding, dank ons vir die Here vir die lewe waarin ons kan opstaan, en ons eer sy wonderlike naam. Sterkte vir julle dat ons volgende week mekaar sien soos die Here wil. Aanbid die Here hierdie naweek en wees veilig. En kom ons wees lief vir die Here, want hy is ons lief vir ons. Totsiens, totsiens. With me always to my dying day. Will you be with me always to my dying day?